Ek lees uit Spreuke 31 verse 1 tot 15. Die woorde van koning Lemuel van Massa. Sy moeder het vir hom die voorskrif gegee: My seun, my kind wat ek in die wêreld gebring het, oor wie ek 'n gelofte gedoen het, moenie jou krag op vrouens verwors nie. Moenie jou lewe verspil met hulle nie. Hulle bring konings tot 'n val. Dit pas konings nie om te drink nie, Lemuel. Dit pas hulle nie. Dit pas mense met gesag nie om hulle aan drank oor te gee nie. As hulle drink, vergeet hulle wat die wet bepaal en laat hulle nie reg geskied aan al die minder bevoorregtes nie. Gee drank aan die wat besig is om onder te gaan. Laat die wat swaar ly, drink. As so 'n mens drink, vergeet hy van sy armoede en dink hy nie meer aan sy moeilikheid nie. Praat jy vir die wat self nie hulle sê mag sê nie. Kom op vir die reg van die wat te gronde gaan. Praat en lewer regverdige uitsprake. Laat reg geskied aan die armes en ellendiges. 'n Knap vrou is baie werd, baie meer as edelstene. Haar man steun op haar en pluk die vrugte van haar werk. Sy bring vir hom net voordeel, nie nadeel nie, haar hele lewe lank. Sy maak wol en vlas bymekaar en geniet dit om dit te verwerk. Sy is soos die handelskepe, sy bring die kos van ver af in. Sy staan op as dit nog nag is en maak kos vir haar huisgesin. Ook haar slavinne kry hulle deel.